Liewe vriende, ons is by dag 5 van ons gedenking. Dankie dat jy hierdie week saam met my nagedink het oor God en oor God se teenwoordigheid in ons lewe. Die Afrikaans sê die hoom ry lui, die mens wik, maar God beskik. Iets daarvan lees ons in Spreuke 16 en ek lees dit vir jou uit die direkte vertaling. Die hart van 'n mens beplan sy pad, maar die Here bepaal sy voetstappe. En in vers 9 lees ons, 'n mens kry sy gedagtes agter mekaar, maar die antwoord van die tong kom van die Here. En liewe vriende, as 'n mens op 'n eerste vlak hierdie tekste lees, dan klink dit of ek en jy net na willekeur aan die toekoms oorgelewer is en ons nie iets in ons hande het oor die toekoms en die toekoms kan bepaal nie. Maar is dit al wat die Bybel ons leer? Is dit wat die Bybel vir ons leer oor God en die mens en die toekoms? Die Bybel wil vir ons leer dat daar oor die toekoms en die toekomsverwagting meer as een moontlikheid kan realiseer. En hiervan lees ek in die profesie van Sefanja. Die Sefanja boek beskryf gelowiges wat in Jerusalem agtergebly het na die vyand die stad ingeneem het, die tempel vernietig het en hulle verslaan het. En die een groep gelowiges het in sak en as gesit en gesê, ons het geen toekoms nie. Die Here is nie meer by ons nie, die Here is nie meer met ons nie, want die antieke mense het geglo, as jy 'n oorlog verloor het, het jou God ook verloor. God is afwesig. Maar ons lees ook in die profesie van Sefanja, 'n ander groep gelowiges. Groep gelowiges wat het gewaag het om te droom. Te droom oor 'n toekoms. Te droom oor 'n nuwe toekomsverwagting om God se belofte woord te omarm. En daarvan lees ek en jy in Sefanja 3 vers 16 tot 17 en ek lees dit vir jou. Moenie dat jou moed jou begewe nie. Die Here is in jou midde. God verheug hom met blydskap oor jou. Hy maak jou stil met sy liefde. Kom ons weer terug na die vraag. In wie se hande lê die toekoms? Natuurlik lê die toekoms in God se hand. Maar in dieselfde asem vertel die Bybel vir ons dat die toekoms ook in ons hande lê. Dat ek en jy nou hier moet bly en hier en nou moet glo en moet volhard in die geloof. En dat ek en jy hier nou op aarde ons lewens volgens God se koninkryks eise en volgens God se gebod moet inrig met 'n lewe van liefde, van reg en geregtigheid. Die Here het vir ons gesê, ek gee vir julle 'n toekoms, 'n verwagting. Glo jy dit? Kom ek bid saam met jou. Wees stil en weet, ek is die Here. Bly waak en bid volhard in geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Amen.